Ek raak verlore, verloor myself in jou COVID liefde. Laat my nie wonder, ek kan nie sonder, voel soos myself met jou COVID liefde. Hey, wat is dat? Flix of series? Flix. Ek hou daarvan om by 'n punt uit te kom. Hey Marissa. Hi. Netflix, DSTV of a book? Netflix. Hey Marissa. Wat is jou stokperkie? 'N stokperkie. Wel, ek sing maar net gereeld. Okay. Dis al wat ek doen. En TikToks. Ah, ek het TikToks. En ek is groot op sosiale media. Cool. So jy weet, ek het baie followers. Veel van hulle. Ek soek nie nog nie, asseblief. Nee, asseblief nie meer nie. Hi Marissa. Dance of gym? Dance. Cool. Ek is so goed in die gym nie. Right answer. Gym is vir 'n week en dan ek hoor het. Okay, cool. So dance. Dance het my oefening gekry. Let's do this. Hey Marissa. Yes, it's a boy. TikTok of Instagram? Oh. Instatok of TikTok? Ek sal eerder TikTok. Instagram. Instagram. Indecided. Ja, ek kan nie een van hulle kies nie. Help, ja, ek voel te slegs ek een kies nie, ander nie. Okay, fair enough. Cool. Hey Marissa. Hey Stefan. Doen jy net muziek of doen jy iets anders ook in tussen tijd? Ek werk in een bar, die wil op Loppa. Mm-hmm. Wat doen jy daar so? Jy... Ek gooi net dop en ek wait daar alwees. Ek doen iets van alles. So jy is 'n baarmoeder. Maak net die kos nie. Okay, cool. Cool, so jy weet van enkels. Ja, wel, cool. Ons verkoop die enkels nie, ons verkoop net die dubbels. Hey Marissa, wat is jou gunsteling dier en wat is sy naam? Een pitbull hond. Ja. Ik krijg net een hond dat ik met hem mee is. En haar naam is Quinn, Charlie Quinn, a.k.a. En ja, zij is mal. Zij is je favorite. Ja, zij is mijn favorite. Very cute. Zij is eigenlijk wel. Plot of stad? Plot. Takkies of Kalfut? Oh, Kalfut. Oh, there it is. Huh? Kalfut. Blakkies. Nice! So Marissa, wat betekent Kalfut liefde vir jou? Dit betekent vir my net om jouself te wees vir die persoon vir wie jy lief het en dat hy jou aanvaars wat jy is. En dit is wat die belangrikste is in 'n verhouding, voel ek. Wow. Dat jy kan wees wie jy is met jou Kalfut liefde.